Goeiedag geliefde disipel van Jesus en baie welkom by nog 'n episode van In Jesus Bybelstudie. Hierdie is episode 16 van ons reeks Antwoorde op moeilike skrifte en hierdie is gedeelte 3 van ons studie rondom Paulus se doring in die vlees waaroor hy skryf in 2 Korintiërs 12 hiervan in vers 1 tot 10. As jy dalk die vorige 2 episodes gemis het, wil ek jou ten sterkste aanraai om na hulle te luister, anders gaan jy nie die volle konteks van hierdie teaching verstaan nie. Nou, ons het reeds daarna gekyk dat hierdie doring in Paulus se vlees nie 'n fisiese siekte was nie, maar bloot 'n metafoor. 'n Metafoor wat telke male in die Ou Testament ook voorkom, waarmee Paulus natuurlik goed bekend was. En dit was 'n metafoor wat spesifiek gebruik is om te verduidelik hoe dit sou wees wanneer Israel nie al hulle vyande uit die beloofde land sou uitdryf nie. Dat hulle vir hulle sou wees soos 'n doring in die sy, of nog erger, 'n doring in hulle oë, 'n absolute irritasie. Ons het ook gesien dat hierdie doring in sy vlees 'n demoniese aanval van Satan was, om Paulus te probeer keer om die openbaring van die evangelie wat hy in die derde hemel, in die paradys, van Jesus gekry het, om dit te verkondig. Satan wou ook natuurlik deur hierdie aanvalle, deur hierdie aanhoudende vuishoue op Paulus, weer eens 'n metafoor, waar hy probeer om die evangelie minder aanloklik te laat lyk. Hy het natuurlik gehoop dat wanneer mense na Paulus se letsels kyk en hulle na sy ontbering luister, hulle sou sê, nee dankie, as dit is hoe dit gaan lyk om 'n volgeling van Jesus te wees, dan wil ek liewer nie hiervoor ja sê nie. Dit het natuurlik glad nie gewerk nie. En hiermee saam wil ek ook sê, dis nie God wat hierdie demoniese aanvalle toegelaat het nie. En ons gaan vandag baie spesifiek daarna kyk, hoekom ek dit sê, maar baie Christene het hierdie wanopvatting dat God in beheer is van alles, selfs van demoniese aanvalle, en omdat hulle dan baie heilig wil klink, sal hulle iets sê soos, God is nie in beheer van die demone nie, maar hy laat toe dat hulle sekere dinge doen. Man, ek het nie vandag die tyd om hieroor in diepte te gaan nie, maar om te sê dat God tragedies en demoniese aanvalle op ons lewens toelaat, is prontuit laster. Klaar, dit dryf direk in teen sy karakter en wie hy is, en hierdie heelal soos ons dit ken, sou nou oogvink ophou bestaan, want hy hou die heelal in stand deur die integriteit van sy woord, en as sy integriteit in die minste sou besmet wees, sal alles in mekaar tuimel. Die blote feit dat alles in die natuur nog werk soos dit moet, getuig daarvan dat God nog nie vir een oomblik onregverdig was of buite karakter opgetree het nie. En vir God om vir Satan toestemming te gee om aan een van sy kinders te doen wat hy nie self wil doen nie, sou totaal en al sadisties en onregverdig en buite karakter en buite verbond wees. God het aan ons autoriteit en heerskappy op hierdie aarde gegee. Gaan lees maar gerus Genesis 1 vers 26 tot 28, Psalm 8 vers 7, Psalm 115 vers 16, om net 'n paar te noem, en ons sien ook iets hiervan in Jesus se antwoord aan Paulus. Kom ons lees net weer die gedeelte. Ek begin van 2 Korintiërs 12 vers 7 af lees. En dat ek my oor die voortreffelikheid van die openbaringe nie sou verhef nie, is my 'n doring in die vlees gegee, 'n engel van die Satan, om my met die vuis te slaan, dat ek my nie sou verhef nie. Hieroor het ek die Here 3 maal gebid, dat hy van my sou wyk. Kom ons stop net vir 'n oomblik hier. Paulus vra die Here 3 maal dat hy die engel van Satan sal wegvat. Nou ons weet nie of dit 3 maal in een gebed was, en of dit in 3 verskillende gebeure oor 5 jaar was nie. Dis detail wat Paulus nie vir ons hier gee nie. Maar, wat hy vir ons gee, dink ek is belangrik om te sien. Paulus vra die Here om die doring te verwyder. Hierdie aanhoudende aanval op sy lewe, en kyk wat antwoord die Here hom in vers 9. En hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. My genade is vir jou genoeg. My genade is vir jou genoeg. Nou op die oog af wil dit lyk asof die Here vir Paulus sê, sak het op. Vat het soos 'n man. Vat hom op die ken. My genade is vir jou genoeg. Hou op huil. Maar dis glad nie wat God hier bedoel het nie. Nie eens naaste by nie. Hoe weet ek dit? Wel, wat is genade? Baie mense dink genade is God wat ons jammer kry. As mense probeer om 'n definisie te gee van wat genade is, dan sal hulle sê dis onverdiende guns. En is reg. Dit is onverdiend.
Ek stry glad nie daarmee nie. God se genade is absoluut onverdiend. Maar wat is sy genade? God se genade is sy voorsiening aan ons in hierdie lewe om te kan heers as seuns van hom. Alles wat ons ooit sou nodig hê om te kan heers, is reeds voorbetaal, is reeds gekoop en is reeds tot ons beskikking. Romeine 5 vers 17 sê in die B-gedeelte, veel meer sal hulle wat die oorvloed van die genade en van die gawe van die geregtigheid ontvang, in die lewe heers deur die een, Jesus Christus. Wat sal ons kan doen wat die genade ontvang? Ons sal heers. Ons sal heers. Wanneer? Eendag in die hemel? Nee, nou, in hierdie lewe. Om te heers oor elke liewe omstandigheid in hierdie lewe is moontlik en is reeds tot ons beskikking. God noem dit genade, oorvloed genade en is beskikbaar in en deur Jesus. Geliefde van Jesus, God se genade is sy voorsiening in oorvloed en hy het nie teruggehou nie. Hy het aan ons alles beskikbaar gemaak wat ons ooit sou nodig hê om in hierdie lewe te heers. Ons is verlos uit die mag van die duisternis en oorgebring na sy koninkryk, die koninkryk van Jesus. Ons het die naam bo elke ander naam, die naam van Jesus. In ons woon die volheid van die Godheid. Ons het die woord van God, ons het die gees van God, ons het die wapenrusting van God, ons het die sleutels van die koninkryk, ons het die geloof van God, ons het die beloftes van God, ons het die bloed van Jesus, ons het 'n beter verbond met beter beloftes. Ons kan die vyand weerstaan en hy sal veg. En dit is wat genade is. Al hierdie voorsiening. Toe die Here vir Paulus gesê het, my genade is vir jou genoeg, het hy geensins bedoel sakrap nie. Hy het Paulus herinner aan wat hy tot sy beskikking het. Hy het Paulus herinner aan sy identiteit en sy autoriteit in Christus. Hy het Paulus herinner aan you've got what it takes to overcome this. En toe Paulus dit snap en onthou, kyk wat skryf hy dan in vers 10. Daarom het ek behaag in swakhede, mishandelinge, in node, in vervolginge, in benoudheid om Christus wil, want as ek swak is, dan is ek sterk. Luister weer hoe begin hy. Hy sê, daarom het ek behaag in swakheid en al die ander dinge. Nou het hy skielik behaag in die vervolging. Dis asof Paulus sou sê, bring eraan. Hoekom? Want ek het al die voorsiening wat ek nodig het om hierdie fight te wen, om in hierdie lewe te heers. En jy kan dit ook vandag sê. Jy kan ook sê, bring it aan. Ek sal van al hierdie goed wegstap, meer as 'n oorwinnaar, want ek het alles wat ek nodig het. Ek het God se genade en ek het God se voorsiening. Christus is in my en hy is meer as genoeg. Dankie, dankie, dankie Here Jesus. U genade is vir ons genoeg. Dit wat u vir ons behaal het aan die kruis is vir ons genoeg. Dit wat u vir ons gegee het deur die opstanding is vir ons genoeg. Help ons Here, maak ons oë oop vir wat ons het, sodat ons kan heers in hierdie lewe. Dis nie oor hoe goed ons is nie, maar wat u vir ons bereik het. Ons eer u, u is amazing, u is awesome, u genade is ver meer as wat ons kan dink of bid of vra. Dankie, Here. Amen. Geliefde van Jesus, hou jy net jou oog op hom en jy hou jou neus in sy woord en jy sal heers in hierdie lewe. Shalom.